7 Januarie. Verbasende liefde. Dat die kerk die voorwerp van God se hoogste aandag is, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat dit heilig en sonder gebrek sou wees. Efesiërs 5 vers 27. Die kerk, al is dit swak en gebreklik, is die enigste voorwerp op aarde waarop Christus sy hoogste liefde skenk. Hy hou dit voortdurend met sorg dop en versterk dit deur sy Heilige Gees. Sal ons, as lede van sy kerk, hom toelaat om ons gedagtes te beïnvloed en deur ons te werk tot sy eer? Christus het sy kerk lief. Hy sal alle nodige hulp gee aan die wat hom aanroep vir krag om 'n Christus-gelyke karakter te ontwikkel. Maar sy liefde is nie swakheid nie. Hy sal nie met hul sondes saamwerk of voorspoed gee terwyl hulle aanhou om 'n verkeerde pad te volg nie. Slegs die opregte bekering sal hul sondes vergewe word, want God sal nie boosheid bedek met die kleed van sy geregtigheid nie. Hy sal getroue diens eer. Hy sal oorvloedig seën die wat sy geregtigheid, barmhartigheid en liefde aan hul medemens openbaar. Laat die wat in sy diens werk, voor hom wandel in ware nederigheid, getrou in sy voetstappe volg en die heilige beginsel koester wat vir ewig sal voortleef. Laat hulle deur woord en daad wys dat hulle die wette gehoorsaam wat in die hemel gehoorsaam word. Die kerk is die bewaarplek van die rykdom van die genade van Christus. En deur die kerk sal daar uiteindelik selfs aan die owerhede en magte in die hemelse plekke 'n finale en volle openbaring van die liefde van God gemaak word. Die kerk is God se vesting, sy toevlugstad, wat hy in 'n opstandige wêreld vashou. Dit is die verhoog van sy genade, waarop hy graag sy krag openbaar om harte te verander. God se liefde vir sy kerk is oneindig. Sy sorg vir sy erfdeel is onophoudelik.